Goeiemôre julle, baie welkom by Faro se aanlyn diens vanoggend. Dit is so lekker om weer vanoggend in julle huise te kan kom kuier. Soos julle seker nou al bewus is, is Heinrich met verlof vir die afgelope 2 weke. En hierdie week het hy besluit dat hy gaan sommer nou sy lang verlof neem. En ons gun vir hom die lekker ruskansie en ons hoop dat hy regtig sy batterye sommer lekker sal herlaai terwyl hy met vakansie is. So Heinrich sal weer terug wees vanaf September maand. En intussen kuier Dani Matthee sonnaoggende by ons en hy gaan vanoggend weer vir ons die boodskap bring op sy baie unieke storie vertel manier. So ons sien baie uit daarna om te luister weer vanoggend na Dani en sy tema vanoggend is 3 dinge wat ons van die liefde moet weet. En dan is dit vir my baie lekker om vanoggend vir julle te kan sê, nadat ons nou al vir 'n paar weke praat van die aanlyn Alpha kursusse, dat ons nou die datums vasgemaak het. Ons gaan die Jeug Alpha gaan afskop op Sondag 6 September en dit sal wees in die aand van 5:00 af wanneer almal die gewone kaart jeugbijeenkomst het. En die Alpha kursus gaan begin op Woensdag 9 September en dan Alpha se huweliksverrykingskursus met die naam The Marriage Course gaan ons ook aanlyn bied. Daai kursus gaan begin Maandag die 5de Oktober eers. So indien jy belangstel om enige een van hierdie kursusse te doen of iemand in jou familie of jou kinders dalk vir die Jeug Alpha of vriende of familie, stuur gerus vir my 'n WhatsApp of 'n e-pos met die name en die kontaknommers sodat ek jou op die lys kan sit en dat ons kan seker maak dat almal die inligting kry soos wat ons dit gaan deurstuur. Dan wil ek net vir die volgende mense gelukwens wat volgende week verjaar. Dinsdag verjaar Nina Brits en Debbie Voelaard en donderdag verjaar Anja Voelaard. Ons wens vir julle 'n baie, baie lekker verjaarsdag toe en ons glo dat julle 'n baie lekker bederfdag gaan hê. En ek gaan nou oorgee vir Henriette en vir Amarie, sodat ons kan hoor wat in hulle onderskeie bedieninge alles gebeur. En dan weet ek vanoggend se praise and worship gaan vir julle 'n lekker groot verrassing wees. Julle moet lekker saam met ons sing en dan luister ons na Dani se boodskap daarna. En dan wil ek net vir julle sê dat julle die diens baie moet geniet en dat julle ook die res van die Sondag 'n heerlike rustdag sal hê. Hallo Dani. Môre Jamo, gaan dit met jou? Ja, Dani, ek is lekker opgewonde. Waaroor is jy so opgewonde, Jan? Ek gaan 'n kursus by die kerk doen. Watter kursus gaan jy daar doen? Dit klink vir my soos 'n kar kursus. Dit is BMW. Alpha, dis Alpha. Ooh, dis 'n wonderlike kar daai, Jan. Ja, ek is opgewonde, Annie. Ek is so bly, Jan. En dis gaan blykbaar op die lyn wees. Fantasties. Ek weet nou nie eintlik watter lyn nie, maar iets soos online. Dit sal seker iets soos Zoom wees. Wat? Zoom wat dan nie? Nie die bytjies wat Zoom nie. Ha? Ja, maar dan nie, dit begin 9 September. Gaan dit in die oggend wees of gaan dit in die aand wees? Geen idee nie tannie, maar ek gaan sommer net wakker bly die hele dag. Fantasties, jy moet lekker rus op hierdie dag dat jy kan wakker wees wanneer jy die kursus doen. Ja, en dan gaan 'n koffietjie kry en 'n kussentjie. Pen en papier, en dan is ek reg. Fantasties. Ja, gaan dan nie op daar wees. O ja, ek sal ook graag die kursus weer wil doen. Nou wat het die vorige keer gebeur toe Tannie by die kursus was? Ons het baie van Jesus geleer. 'N Mens leer om vir Jesus lief te wees, en jy leer hoe om te bid, en die Heilige Gees wat vir ons leer, en jy word gedoop met die Heilige Gees, dit is net wonderlik en die Here werk so fantasties in ons harte. Hey, maar waar het die Here in Tannie se hart gewerk? Tannie is dan so vriendelik. 'N Mens het maar altyd 'n klomp goggas waaraan jy moet werk. Ai, is nie Tannie, hier is nie goggas in hierdie lyf hier nie. Miskien in die hare buite, maar nie in die lyf nie. Hey, maar gaan ons Tannie daar sien? Ja, jy gaan my daar sien. Op die lyn. Op die lyn, ja. Nou ja, ek sien uit. Baie dankie, Tannie. Dankie, Charm. Sien vir jou. Totsiens. Bye bye. Goeiemôre, Faro's gemeente. Ons volgende Alpha aanlyn kursus gaan die 9de September begin, gedurende die aand. Sien julle daar? Hallo julle, hoop dit gaan nog goed met julle. Ons gaan vanaand 'n bietjie op Zoom bymekaar kom. Ek sien baie uit.
En dan gaan ons die 6de September begin met Alpha Jeug online. So as jy dit wil doen, of jy wil hê jou pelle moet saam met jou doen, of as jy iemand op jou hart het wat jy dink moet dit saam met ons doen, kontak my en kontak hulle. En dan nooi allemaal en dan gaan ons net lekker saam kuier. Julle moet 'n lekker Sondag hê. Geniet die diens. Almagtig deur my eie krag en wil kan ek nie meer nie, kan ek nie meer nie, want U sien die groter plan vir my en op my knieën voor U roep ek uit. Hier is ek, my arms uitgestrek voor U, hier is ek Heer, kom vat my hand, kom neem beheer, hier is ek Heer, vorm my, bou my soos U wil, hier is ek Heer, voor U. Ek gee alles vir U, want U is almagtig, U is almagtig, deur my eie krag en wil kan ek nie meer nie, kan ek nie meer nie, wat U sien die groter plan vir my en op my knieën voor U roep ek uit. Uitgestrek voor U, hier is ek Heer, kom vat my hand, kom neem beheer, hier is ek Heer, vorm my, van my soos U wil, hier is ek Heer, voor U. Minder van myself en meer van U, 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 ek soek minder van myself en meer van U, minder van myself van U, minder van myself en meer van U, minder van myself en meer van U. Hier is ek Heer, met my arms uitgestrek voor U, hier is ek Heer, kom vat my hand, kom neem beheer, hier is ek ek Heer voor U. Is ek hier voor U? Is ek hier voor U?
a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us, so Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is, the name of Jesus. What a wonderful name it is, the name of Jesus. Told you the veil tore before you, you silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring the praise of your glory, for you are raised to life again. You have no against. What a powerful name it is, the name.
Hallo en baie welkom bij mijn kanaal. Ik hoop je het een wonderlijke dag. Als je dag talk niet zo heel te mal lekker is nie, moet nie bekommerd wees nie, ek het vir jou grapje saamgebring. Ek wil wonder of jy die grapje gehoor het van Adam en Eva in die paradijs. Nou dit was nadat Eva geskep is en voor die sonneval. Op een goeie dag stap Adam en God in die paradijs en hulle gesels nou so oor duikies en daikies. En God vra vir Adam, Adam sê vir my, is jy daarom tevrede met die vrou wat ek vir jou gemaakt het? En Adam sê, o ja Here, baie baie dankie, ek is so dankbaar vir haar. En hy sê vir die Here, Here, daar is net twee goed oor haar wat ek nie lekker verstaan. En Here sê vir hom net twee. En hy sê verder vir hom, vra maar, miskien kan ek jou help. En hulle stap so en Adam sê, Here, wat ek nie lekker verstaan nie, hoekom het jy haar so mooi gemaak? Sy is so verskrikkelijk mooi. En die Here sê, wel, dis makkelijk. Dis so dat jy vir haar kan lief wees, Adam. En hulle stap nog so eentje aan en Adam sê, Here, van die ander ding wat ek nie lekker verstaan nie, hoekom het jy haar so dom gemaak? En die Here sê, dis makkelijk. Dis so dat sy vir jou kan lief wees. Nou ja, vandag gesels ons oor die liefde en meer spesifiek drie dinge wat jy van die liefde moet weet. As jy nog nie gesubscribe het nie, druk die rooi knoppie. En as jy van die video hou, druk die like of share button en dan maak seker dat YouTube dit vir meer mense wys. En so help jy om die evangelie uit te dra. Soos ek gesê het, ons gesels vandag oor die liefde en oor drie dinge wat jy van die liefde moet weet. En ek gaan jou vat na Johannes, nie die evangelie van Johannes nie, maar die eerste brief wat Johannes geskryf het. Nou, interessant genoeg oor Johannes, hy het 'n broer gehad met die naam Jakobus, al twee van hulle was disciples van Jesus en hulle was deel van Jesus' binnenkring. Johannes en Jakobus is genoem manne van die donder of Boanerges in Grieks. Nou die rede waarvoor hulle dit genoem word, is, lyk my hulle hiermee was so 'n bietjie kort, veral in hulle jong dae, en ons lees onder andere dat hulle by geleentheid vir Jesus gesê het, Here, kan ons nie vure die hemel afbid, dat ons hierdie Samaritaanse dorp kan vernietig nie. En by 'n ander geleentheid, toe mense in Jesus' naam duivels uitgedryf het, was hulle baie ontstel daaroor. Maar Johannes en Jakobus was Jesus se neefs. Hulle ma Salome was Maria, Jesus se ma, se suster gewees. So hulle het heel waarschijnlijk saam groot geword, mekaar van kleins af geken, maar nogtans het hulle Jesus se volgelinge geword. Saam met Petrus was hulle deel van die binnenkring. Hulle was daar met die verheerliking van Jesus op die berg. Hulle was daar toe Jesus, hulle drie alleenig saam met hom na die dogtertjie van Jairus se kamer toe gevat het waar hy haar uit die doodheid laat opstaan het. En Johannes was daar langs Jesus met die laaste avondmaal, die laaste keer wat Jesus die paasmaaltijd saam met hulle gevier het. Dit is Johannes. En nou skryf hy vir ons. En in 1 Johannes 4 van vers 7, daar lees ons van die eerste ding wat ons van die liefde moet weet. Johannes sê, geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want die liefde kom van God en elkeen wat lief het is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. God is liefde. Johannes sê, die eerste ding wat ons moet weet van die liefde is, God is die bron van liefde. Sonder God is daar geen liefde nie. Met God is daar liefde moontlik. Dit laat my dink aan 'n story wat ek gelees het oor Lawrence of Arabia. Sir Lawrence of Arabia. Nou, Sir Lawrence was eintlik maar net 'n doodgewone Engelsman gewees. Hy was nie adellik of edelman gewees nie, maar hy het naam gemaakt vir homself tydens die Eerste Wêreldoorlog. Nou kom ek verduidelik vir julle wat gebeur het is, hy het die Britse Weermag gejoin, om het nou so te stel, aangesluit by die Britse Weermag, en hy is gestuur na Sirië toe, en ook na Irak toe, in tydens die Eerste Wêreldoorlog, en hy het vooral baie goed uitgeblink as 'n diplomaat, hy het met die sheiks van Arabië, het hy baie onderhandel, en hulle gekry om die Engelse te help, in die oorlog teen Duitsland. En so gebeur het, dat na die oorlog, de Lawrence of Arabia dan gaan en hy nooi die een sheik, die baie bekende sheik wat hom gehelp het tydens die oorlog, Engeland toe, om vir hom dankie te sê, en so dat die sheik die koning George kan ontmoet. En nadelig vir die sheik gewine en gedaan het vir 'n geruime tyd, toe was het nou nabij tyd, laat die sheik moet teruggaan na sy land toe, wat Sirië was, na die woestijn toe, en die koning George van Engeland, hy vra toe vir die sheik, sê vir my, as daar een ding is wat ons vir jou kan gee as 'n geskenk, as 'n dankbetuiging vir die werk wat jy gedoen het, wat sal dit wees?
En die sheik sê vir hom, ek sal so bly wees as jylle vir my een van die krane wat in my badkamer by my hotelkamer is, kan gee. Nou vir ons klink het baie snaaks dat iemand sal vra vir 'n kraan, maar ons moet verstaan, hierdie ou was 'n sheik. As hy wou water hê, moes hy of iemand vra of hy moes self stap na 'n put toe in die warm son in die woestynsand, dan moes hy sy emmer of sy skepding laat sak het in daai diep put en dan moes hy dit weer uittrek. Dit was 'n groot proses om water in die hande te kry. Vir hom was dit wonderlik dat hy in Engeland kon kom, 'n kraan kon oopdraai en loop die water uit. En hy het gedink, as ek net daai kraan saam met my kan vat, dan kan ek hom net oopdraai en die water gaan uitkom. Min het hy geweet dat agter die kraan is 'n pypstelsel wat tot by 'n dam loop en nie die dam is vol water. En dit maak nie saak wat so mooi krane jy het en wat so goeie pype jy het nie, as die dam nie daar is en as die dam nie gekoppel is aan die kraan nie, dan gaan jy geen water hê wat uitloop by jou kraan nie. So is dit ook met God. Ons kan so hard probeer uit ons eie krag en met die beste wil in die wêreld om lief te wees en om liefde te beleef en om lief te hê. Maar jy sien, as ons dit sonder God doen, het dit geen ewigheidswaarde nie, want God is die bron, God is die dam van liefde. Sonder hom is daar geen liefde nie. So onthou dit vandag, God is die bron van liefde. As jy liefde nodig het, as jy liefde kort kom, as jy hunker na liefde en na iemand om jou lief te hê, God is daar, want God is die bron van liefde. Johannes vertel ons ook 'n tweede ding oor die liefde. Kom ek lees vir julle verder van vers 9 af. Hy sê, hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Werklike liefde is dit. Nie die liefde wat ons vir God het nie, die liefde wat God aan ons bewys het deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Want weet jy wat, God het jou so lief dat hy sy seun, sy enigste seun wat hy lief het, Jesus Christus gestuur het na hierdie aarde toe om as 'n mens te leef op hierdie aarde. Jesus Christus het jou so lief, hy het sy goddelikheid prys gegee, skryf Paulus vir ons in Efesiërs. Hy het sy goddelikheid prys gegee om 'n slaaf een van ons te word. En toe het hy homself verder verneder uit liefde uit, deur aan die kruis gespijker te word. En daar aan die kruis het Jesus gehang uit liefde vir jou en uit liefde vir my, sodat ons nie gestraf hoef te word vir ons sonde nie. En Jesus het die laaste asem uitgeblaas, omdat hy vir jou so oneindig lief het. Omdat hy bereid was om te sterf, vir jou te sterf, vir my te sterf. So die tweede ding wat ons moet weet is, God is oneindig lief vir my. God is oneindig lief vir jou, selfs al kry jy swaar. En daai laaste deel wat ek bygevoeg het, is baie belangrik. God is lief vir jou, selfs al kry jy swaar. Want miskien dink jy op die oomblik, ja, ek weet, ek het al soveel keer gehoor dat God sy seun gestuur het. Ek ken Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste gebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ek ken dit, ek hoor dit, maar ek is saffer op die oomblik. Ek sukkel, ek kry swaar. Dalk is daar 'n verhouding van jou wat skibreek lê. Dalk sit jy met finansiële probleme. Dalk het jy jou werk verloor. Dalk is jy siek. Ernstig siek. En is vir jou so swaar. Dalk het jy seer gekry. Dalk het iemand jou te na gekom, het iemand jou seer gemaak, maak iemand naby aan jou nog steeds seer. En dan dink jy, maar hoe kan God vir my lief wees as ek so seer het in my lewe? Hoe kan hy die seer toelaat in my lewe? Jy sien, dalk het jy die leuen van die duiwel geglo wat sê, as jy 'n Christen is en as God lief is vir jou, dan moet dit net goed gaan met jou. Die Bybel is vol voorbeelde van mense wat die Here gedien het, mense vir wie God lief was, maar met wie dit swaar gegaan het, wat deur krisisse gegaan het, deur beproewings en deur pyn gegaan het. Maar deur dit alles, deur daardie swaar kry, was God daar naby aan hulle, omdat hy lief is vir hulle. So weet dit vandag. God is lief vir jou, selfs al kry jy swaar.
Ek wil het vir jou verduidelik. Want dalk is het moeilik vir jou om dit te begryp. So ek wil het eenvoudig as moontlik maak. Veronderstel, ek vat hierdie 100 rand. Dit is een rechte 100 rand, Mandela se kop is daarop. As ek hierdie 100 rand vat en ek sê vir jou, wil jy graag hierdie geld hê? Dan heel waarschijnlijk sal jy vir my sê, ja, asseblief Dani, geef vir my, want is 100 rand. Jy kan nie meer baie koop met 100 rand nie, maar 100 rand is 100 rand. Maar sê nou, ek sê vir jou, veronderstel ek vat hierdie 100 rand en ek vrommel hom op in 'n bonnokkie. Nou is hy nie meer 'n mooie 100 rand nie, maar wil jy hom nog hê? Natuurlijk ga jy vir my sê, Dani, ek wil hom graag hê, want hy is nog steeds 100 rand werd, maak jy saak of hy opgevrommel is nie. Maar sê nou maar, ek vat hierdie 100 rand en ek gaan buite toe. En buitenkant is het so lekker nat op die oomblik wat die Here het ons gebles hier in Port Elizabeth die laaste paar dae met heerlike reën in ons droogte tyd. Maar sê nou, ek gaan buite toe met hierdie 100 rand. En ek gaan druk om in die modder. Ek gaan maak om vuil van die modder. Ga jy hom nog steeds wil hê? Ja, natuurlijk, want al is hy vuil, al is hy gevrommel, hy is nog steeds so 100 rand werd. Sy waarde het nie gedaal nie. Maar voorstel ek vat hier die 100 rand en ek spring op hom en ek trap hom in die lewe, in die grond in die gras in. Wil jy hom nog steeds sê? Ja, want hy is nog steeds so 100 rand werd. Sê nou ek gooi hom in die water. Sê nou ek maak hom sopnat, laat hy dripnat is, hy is opgevrommel, hy is vuil vol modder. Wil jy hom nog steeds sê? Ja, wat? Jy kan hom net afspil en jy kan nog steeds 100 rand se goed met hom gaan koop. Maar, sê nou ek vat hierdie 100 rand en ek skeer hom in die middel deur. Ek skeer hom stikkend. Wil jy hom nog steeds hê? Wel, as jy iets van geld weet, sal jy weet. Ja, want hy is nog steeds 100 rand werd. Solank jy net daai banknommer het, waar is hy nommer nou? Hierso. Solank daai nommer daar is, kan jy met hom 100 rand se goed gaan koop. Want, maak nie saak of 100 rand opgevrommel is nie, maak nie saak of 100 rand geskeer is nie, hy is nog steeds 100 rand werd. Miskien het die lewe jou opgevrommel, miskien het die lewe jou plat getrap, seer getrap, voel jy stikkend geskeer. Weet dan, maak nie saak nie, God is nog steeds lief vir jou, jy is nog steeds kosbaar vir God. Jy is net so kosbaar vir God, as daai persoon wat jy dalk raak sien en dink, daai persoon het alles wat hy wil in die lewe. Hy het geen niks wat hy kort nie. Jy is kosbaar vir God. Hy het jou gemaak en hy het vir jou sondes aan die kruis gesterf. So weet vandag, God is lief vir jou, selfs as jy swaar kry. En dit bring ons by die derde ding wat jy van die liefde moet weet. Die derde ding wat ons van die liefde moet weet is, Godse liefde vir ons, noop ons, sjoe, ek wil graag daai woord wat nie baie gebruik word, die gebruik, Godse liefde vir ons, noop ons, om ander liefde, om mekaar liefde, Godse liefde dring ons, op 'n mooie manier, om mekaar liefde. Ek gaan vir julle lees, in 1 Johannes 4, die volgende verse. Geliefdes, sê Johannes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, dat Jesus vir ons gesterf het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God nog ooit gesien nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. As dit is hoe God sy liefde vir ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Daar was 'n seentjie gewees, sy naam is Steve. Klein Stevie, hy was in graad 1. Steve was maar 'n eensame kerel gewees. Hy het nie maklik maats gemaak nie. Hy was korter as die ander kinders en die kinders het gewoonlik met hom gespot eerder as met hom gespeel. En so gebeur het toe hy in graad 1 is, sub A, dat Valentynsdag aanbreek. En hy kom so paar dae voor Valentynsdag by sy ma en hy sê, mama moet my help, ek wil graag 'n Valentynskaartjie vir elke kind in my klas skryf. En sy ma was baie bekommerd en sy het gedink, o jene, Steve, gaan dit nou nie moeilikheid veroorsaak nie. Want het sy gedink, as hy nou vir 30 kinders in sy klas Valentynskaartjies gee en hy kry self nie 'n enkele kaartjie nie, hoe gaan hy voel, dan gaan dit 'n tranendal wees. Maar sy het hom gehelp en hy het die kaartjies gemaak. En Valentynsdag is Steve
school toe, klas toe. En hy het sy kaartjies gaan uitdeel. En sy ma het na school by die hekkie vir hom gewag, gereed om te troos en gereed om die trane af te droog, want het sy gedink hy het gaan 30 kaartjies uitdeel en hy gaan nie enkele kaartjie terugkry nie. Hoe hartseer gaan hy nie wees nie. Maar toe hy aangestap kom, het die gesiggie gestraal, hy het geglimlag van oor tot oor, en toe hy sy ma groet, toe vra sy ma vir hom, en toe het jy ook 'n valentynskaartjie gekry. En hy sê, nee mama, maar ek het 30 valentynskaartjies uitgegee vir elke kind in my klas. Nou weet elke een hoe lief ek vir hulle is. Wow, selfs al het die een kind die moeite gedoen om vir hom te sê en te wys, hulle is lief vir hom nie. Het Steve nie omgegee nie. Klein Stevie wou maar net hê, almal moet weet, hy is lief vir hulle. Jesus Christus is so lief vir ons. Hoe kan ons dan nie vir mekaar lief wees nie? Hoe kan ons dan mekaar seermaak en mekaar haat en lelik wees met mekaar as God ons dan so lief het? Ek wil afsluit met 'n laaste story. Dit het baie jaar gelede gebeur. Ek dink dit was in Italië, vertel hulle. Daar het twee broers op dieselfde plaas geboer. Die rede hoekom hulle saam op dieselfde plaas geboer het, was hulle pa het opdrag gegee toe hy dood is in sy testament, dat die plaas nie verdeel moet word nie, maar dat hulle saam op dieselfde plaas moet boer en dat hulle die oes en die geld wat die plaas inbring moet verdeel, precies gelyk op verdeel. Die een broer was ongetroud, die ou jong kerel, alleenloper. Die ander broer het 'n vrou gehad en 'n hele paar kinders. En toe dink die broer wat alleen is, so by homself, dis eindelijk onregverdig dat ons die oes precies in die middel verdeel. Want, sê hy in sy kop vir homself, my ander broer het 'n vrou en kinders. Hy het baie meer uitgawes, hy het ander om voor te sorg. Hy behoort meer as ek te kry. Ek moet eindelijk minder kry. Maar hy het geweet, dit help nie gaan aan sy broer toe nie. Sy broer sal nie meer wil aanvaar van die oes se geld nie. So hy het 'n ander plan gemaak. S'nachts, wanneer die plaas stil is en allemaal slaap, het hy opgestaan, dan het hy na die skuur toe gegaan en van sy koring gevat en het oorgedra na sy broer se skuur toe en het by sy koring gaan sit. Sy broer, aan die ander kant, het gedink, dis onregverdig. Ek het 'n vrou en ek het kinders. Dis onregverdig dat ek en my broer precies dieselfde moet ontvang. Hy is 'n alleenloper. Eendag as ek oud is, gaan my kinders vir my kan sorg. Ek het soveel ander dinge wat my lewe verryk. Hy het niks nie. Hy behoort meer as ek te verdien uit hierdie plaas uit. Maar hy het geweet, hy kan nie na sy broer toe gaan nie, want sy broer gaan nie aanvaar nie. Daarom het hy elke nag, as die plaas stil is en allemaal slaap, gegaan, 'n sak van sy koring op sy rug gelaai, en dan het hy gestap na sy broer se skuur toe, en het daar in sy broer se skuur gaan neersit. En so het dit aand vir aand aangehou. En die een broer en die ander broer kon nie verstaan, hoe gebeur dit, dat ek weggee, maar my graan bly dieselfde hoeveelheid nie. Hulle raak nie minder nie. Dis 'n wonderwerk, het elkeen van hulle gedink. Toe een nag het die twee broers precies dieselfde tyd na hulle onderskeie skure gegaan, 'n sak koring op die rug gelaai en in die donker voetpaadjie gestap na die ander broer se skuur toe. En toe loop hulle daar in die middel in die donker nag in mekaar vas. En toe sien hulle, wat is die wonderwerk? Hoe gebeur dit dat my graan nie minder word nie, selfs al gee ek net meer en meer weg? En daar, so word vertel, is 'n kerk gebou. 'N kerk om te wys wat gebeur as mense mekaar lief het, as broers mekaar lief het. Die Bybel sê, hoe mooi is dit wanneer broers mekaar lief het. Dit is soos olyfolie, soos olie wat oor die hoof van 'n Aaron loop en by sy baard afloop. Dis 'n teken van rykdom, van koninklikheid. Ja, God het ons lief en sy liefde noop ons om vir mekaar ook lief te hê. So, as jy dalk so 'n bietjie liefde nodig het in jou lewe, of baie liefde nodig het in jou lewe, as jy die behoefte het dat daar iemand is wat vir jou omgee nes jy is, wat jou aanvaar nes jy is, en jou so oneindig lief het, vra vir God. En as jy sukkel om ander mense lief te hê, vra vir God. Want God is die bron van liefde.
God het ons lief, al kry ons zwaar, en al gaan het baie keer moeilik met ons, en Godse liefde wil ons dring om mekaar lief te hê. Mag jy dit reg kry. Here, ons wil U net loof en prys en dan bid, want daar is niemand soos U nie. U is God almagtig. U is die Here God, wat ons lief het, wat ons oneindig lief het. En Here, ons kom bid vandag, dat U die liefde so oorvloedig in ons lewe sal uitstort, dat ten spyte van swaar kry, en ten spyte van dinge wat met ons gebeur, en ten spyte daarvan dat ons baie keer voel of ons stikkend is, dat U ons so sal lief hê, dat ons mekaar kan lief hê, Here. Want dit is U wil vir ons. Geef ons daardie vermoë om lief te hê, soos wat U lief het. Ons bid dit in Jesus se groot en wonderlike naam. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê, en onthou om te subscribe, onthou om die video te share met ander mense, en laat gerus vir my 'n opmerking onder in die opmerkingskolom hier onder die video. Baie baie dankie. Vrede vir jou.